Ek is FB Kutsie, bestuurder van inligting en streke by Aartappels Suid-Afrika en hier volg die markverslag vir die periode van Julie 2023. Teen die einde van week 30 was die gemiddelde aartappelprys R79,94 per 10 kg sakkie met 'n daling van 1,4% teen die vorige week. Oor die totale 30 weke periode vir 2023 het die gemiddelde aartappelprys aanhou styg en was 'n gemiddelde prys van R63,22 behaal. Dit dui op 'n toename van bykans 49% in vergelyking met die gemiddelde prys van 2022. Die rede vir hierdie toename kan hoofsaaklik toegeskryf word aan 'n daling in leweringe aan varsprodukte markte in vergelyking met 2022. Verskeie faktore kan toegeskryf word aan die daling van leweringe, soos hoë insetkoste en laat aanplantings as gevolg van weersomstandighede. Die totale verkope op varsprodukte markte vir die eerste 30 weke is 6,5 miljoen 10 kg sakkies minder as die 5 jaar gemiddeld. In Julie 2023 was die gemiddelde voorraad vlak op varsprodukte markte 647.000 10 kg sakkies per dag. Dit verteenwoordig 'n gemiddelde afname van 53.000 10 kg sakkies per dag in vergelyking met Junie se gemiddelde daaglikse voorraad vlak. Die jaar-op-jaar gemiddelde voorraad vlak vir Julie het afgeneem met 29,5% gelykstaande aan 'n daling van 270.000 10 kg sakkies per dag. Weereens dui dit op die impak van verlaagde leweringe na varsprodukte markte. Verkope op markte het in Julie gedaal onder die 8 miljoen 10 kg sakkie kerf, 'n waarneming wat in Februarie 2023 laas sy verskyning gemaak het. Die verkope van 10 kg sakkies tussen Junie en Julie het gedaal met 1 miljoen 10 kg sakkies wat gelykstaande is aan 'n 17% daling. As ons kyk na verkoopsvolumes vanuit streke in 2023 in vergelyking met 2022, is dit duidelik dat 3 streke minder 10 kg sakkies verkoop het en 3 streke meer 10 kg sakkies verkoop het vir die eerste 30 weke. Dit bring teweeg gemengde resultate regoor streke vir die tydperk. Die Wes-Vrystaat, Oos-Vrystaat en Noordwes-provinsie verteenwoordig die 3 grootste streke vir die eerste 30 weke en het 'n totaal van 58% aartappels op varsprodukte markte gelewer. In Julie was 74,8% van alle verkope op varsprodukte markte klas 1 aartappels, 2,5% hoër as Junie se 72,3%. Dit dui op 'n positiewe tendens in terme van kwaliteit van uit die streke wat in die tydperk bemark het. Klas 2 het toegeneem met 0,5%, klas 3 het gedaal met 2,7% en klas 4 het gedaal met 0,3%. In terme van aartappelgrootes was 82% van verkope groot aartappels, groot medium en medium aartappels op varsprodukte markte vir Julie maand. Klein medium, klein en baba aartappels het 17,6% van die mark beslaan. Groot aartappels se verkope het gedaal met 1,5%, waar groot medium aartappels verkope toegeneem het met 2% in vergelyking met Junie. Gedurende Julie was Wes-Vrystaat die markleier met 2,8 miljoen 10 kg sakkies gelewer, gevolg met Limpopo met 1,6 miljoen 10 kg sakkies. Noord-Kaap, Sandveld en Oos-Vrystaat het minder sakkies gelewer in Julie as in Junie. Ten spyte van die afname in leweringe vir die eerste 30 weke, vraag ons dat leweringe sal toeneem in die komende weke soos Limpopo al sterker die mark toetree. Dit was dan die aartappelmarkverslag vir Julie 2023.